Wat ons kyk na die verskil tussen 'n eksogene geldvoorraad en 'n endogene geldvoorraad. Nou wanneer ons met eksogeen werk, is die betekenis altyd dis onafhanklik. Dit staan in 'n sekere sin buite die model. Die waarde daarvan word buite die model bepaal. Nou in ons geldmarkmodel is die rentekoers 'n belangrike veranderlike en hier neem ons die geldvoorraad. Nou wanneer ons sê die geldvoorraad is eksogeen, bedoel ons dat die waarde van die geldvoorraad word deur iets anders bepaal, in hierdie geval die sentrale bank. En dit is onafhanklik van die rentekoers. Die rentekoers het nie invloed op die geldvoorraad nie. So as jy dit op 'n diagram trek, dan is dit hierdie vertikale lyn wat wys ongeag wat die waarde van die rentekoers is, daar's 'n sekere hoeveelheid geld. Nou dit is die sentrale bank wat bepaal hoeveel geld in die ekonomie is en indien hulle so vol kan hulle die geldvoorraad verhoog en dan verskuif die geldvraag of die geldaanbodskromme na regs en sodoende is daar meer geld in die ekonomie. Hulle kan ook besluit om die geldvoorraad in te kort wat dan die vraag of die geldaanbodskromme na links verskuif. Nou endogeen wat ons hier sê is dat die aanbod van geld, die hoeveelheid geld in die ekonomie is 'n funksie van die vraag na geld. En wat ons sê is dat indien die vraag na geld sal toeneem, dan is daar 'n stygging in die aanbod van geld. Dis hoekom dit ook verwys word as 'n vraaggedetermineerde aanbod van geld. Nou in terme van ons diagram geldmark is dit die rentekoers, die hoeveelheid geld en daar's ons vraag na geldfunksie. En ons weet nou, as die vlak van inkomen in die ekonomie styg, dan neem die vraag na geld toe. In ander woorde, die vraagkromme verskuif na regs. En naarmate die vraag na geld toeneem, kry ons dan ook dat die aanbod van geld ook toeneem. So daar is nie 'n aanbodkromme in hierdie model nie. Die ander manier is wanneer die rentekoers verander, sê van 10% na 8%. Dan styg die hoeveelheid geld gevra en dan sê ons gevolglik sal daar ook 'n toename wees aan die aanbod van geld. So die twee redes is hoekom jou aanbod kan styg is as 'n toename in inkome wat die vraag na geld laat styg of die rentekoers daal wat die hoeveelheid vraag na geld laat toeneem.